Vriende, baie welkom by ons 36ste koffietyd geleentheid. Nou, spinnekopwebbe is my een van die interessantste goed wat jy in die wêreld kan hê. Daar's my so 'n wonderlike tegniek aan verbonde. En hierdie webbe kan natuurlik 'n seinstasie wees. Dit kan byvoorbeeld 'n alarmstelsel wees. Dit kan 'n liefdesnesie wees en dit kan ook 'n eettafel wees. Maar die interessante van hierdie webbe is dat die drade geweldig sterk is. Hulle sê as jy byvoorbeeld hierdie drade so dik soos 'n potlood sou kon weef, dan sou dit in staat wees om 'n Boeing 747 in sy vlug te styg. Nou of dit waar is, weet ek nie, maar ek weet hulle is baie sterk in vergelyking met staal. Die tweede is dat hierdie drade is eintlik ook baie dun. Jy kan 12000 van daai draadjies binne in 1 cm sit. Nou wanneer so 'n web gemaak word, is een van die belangrikste goed sy ankerdrade. Want as daai ankerdrade losgaan, is daai web in die moeilikheid. Nou iemand wat 'n baie goeie ankerdraad gehad het, was Dr. David Livingstone. Hy was 'n sendeling wat in Afrika gewerk het en toe hy sterf en hy is by Westminster Abbey begrawe, toe het baie mense na sy begrafnis toe gegaan. En by hierdie begrafnis het een ou geweldig gehuil. En hulle vra toe vir hom, het jy hom persoonlik geken? Toe sê hy, nee, ek huil nie oor hom nie. Ek huil oor myself. Toe vra hulle, hoekom huil jy oor jouself? Toe sê hy, hierdie man het 'n saak gehad waarvoor hy kon lewe en waarvoor hy kon sterf. Ek het niks waarvoor ek kan lewe nie. En dit laat my wonder. Paulus was ook iemand wat so 'n sterk ankerdraad soos David Livingstone gehad het. Want David Livingstone se ankerdraad was God. En Paulus se ankerdraad was ook die Here. Om die waarheid te sê, in Filippense 1:24 kom Paulus en dan sê hy, vir my is Jesus Christus die lewe. En dan sê hy, en ek wil hom met my hele wese verheerlik. Is my so mooi as hy daar sê, ek wil hom met my hele wese wil ek hom verheerlik. So David en Paulus het eintlik vir die Here self as hierdie ankerdraad gehad. En nou moet jy nog koffie by jou koffie gooi, want ek gaan jou nou 'n woeste vraag vra. Waarvoor leef jy? Ek weet dit is nou vroeg in die môre, nou gaan jy vir my sê, hey man, nou wat se vraag kom vra jy nou so vroeg in die môre? Maar dis mos 'n belangrike vraag. En jy gaan dalk sê, hey dominee, jy weet 'n ou se web het klomp drade. Ek leef vir my gesin, ek leef vir my werk, ek leef vir my geleerdheid, ek leef vir my onafhanklikheid, ek leef vir my finansies, ek leef om te oorleef. En dis waar. Maar kan ek jou vra, watter draad is jou ankerdraad? Want sien, as daai ankerdraad losgaan, dan gaan jou web moeilikheid hê. Dan vou hy vir jou toe en dan is die lewe moeilik. Maar as jou ankerdraad God is, dan kan die wind maar kom, dan rek hy hom. Ja, jy kan nie die wind keer nie. Die wind het ook 'n invloed op daai web, op daai lewensweb. En hy rek hom en hy rek hom, maar hy breek nie. En daar binne kan al die funksies vervul word. Al is die funksies anders in 'n stormtyd as wat dit op 'n gewone dag is. En dan weet jy net, die Here sê daar in Jesaja, ek het dit neergeskryf, 54:10. Hy sê, al sou die berge weggaan, al sou die heuwels wankel, dan kan jy een ding weet. My liefde vir jou sal nooit wankel nie. Want ek, sê die Here, is jou ankerdraad. Groete.